Goeiedag julle en welkom by hierdie oomblik van stilte en ontmoeting met God. Nou vandag dra ons die vraag wat soveel van ons soms vra. En die vraag is: Here, hoe lank moet ek nog wag? Luister na die woorde van Psalm 13 vers 1 en 2 uit die Nuwe Lewende Vertaling. Hoe lank nog, Here, sal U my vir altyd vergeet? Hoe lank sal U van my af wegsteek? Hoe lank moet ek die stryd in my binneste voer en elke dag met hartseer worstel? Hoe lank nog sal my vyand oor my triomfeer? Dis nou 'n tyd vir stilte en bepeinsing, so ek wil jou vra, neem so 30 sekondes om stil te wees. En wat sê die Here vir jou deur hierdie woorde? Wat tref jou? Wat roer in jou hart? Vir my is daar definitief 'n paar hoogtepunte uit hierdie teks. In die eerste plek vra die psalmskrywer 4 keer: hoe lank? Hoe lank? Hoe lank? Hoe lank? Dit wys net hoe intens en aanhoudend sy wag is. Ek beleef ook dat hy verlate voel, asof God hom nie meer sien nie. Tog wys hierdie eerlike gebed dat God selfs in ons frustrasie en onsekerheid kan ingryp en dit kan hanteer. Die Psalm eindig later met vertroue wat wys dis moontlik om in die wag ook vas te hou aan die Here. Ek wil nou 'n tyd skep vir jou vir persoonlike oordeenking en ek wil hê jy moet 'n paar vrae vra. Wat wag jy voor in hierdie seisoen van jou lewe? Tweede vraag, het jy al gevoel dat God stil is? En die derde vraag, hoe lyk vertroue in jou wagtydperk? Neem 'n paar oomblikke om in jou hart met die Here hieroor te gesels. Kom ek en jy bid saam. Here, U ken my wag, die ure, die dae, die jare waarin ek vra, hoe lank nog? Dankie dat U my nie wegstoot as ek sukkel of twyfel nie. Help my om U teenwoordigheid raak te sien, selfs al voel ek nie U nie en selfs al voel ek U is ver. Bou my vertroue in U karakter en goedheid, nie net in die uitkomste of in die gevolge nie. Leer my om te wag, nie passief nie, maar met verwagting, hoop en geloof. Ek kies vandag om my hart by U uit te stort en U te vertrou, selfs in my wagperiode. In Jesus se naam. Amen.